Jesus, groot beamal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, levende woord. Goeiedag. Een van die groot paaie wat vanaf die Ou Testament deurloop na Jesus, volgens professor Adrian Koenig, is die verbond. Die begrip verbond is dwars deur die Bybel bekend, maar heel spesifiek is die verbond van God met Abraham een van die sentraalste sake in die Bybel. En dit loop dan ook dwars deur die Bybel. Die sinnetjie wat verreweg die meeste in die Bybel voorkom, is die verbondsformule. Ek sal vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Daar is meer verbonde in die Bybel. God maak met Noag 'n verbond, met Abraham, later met Israel by Sinai, en dan nog 'n verbond met Josua, en ook met Dawid. En uiteindelik lees ons van die ou verbond en die nuwe verbond. Maar hoe kan ons dan so maklik van die verbond praat? Omdat daar een verbond is wat deurloop tot op die nuwe aarde, die verbond met Abraham. Dit is die verbond wat in die Nuwe Testament na vore kom as die verbond. Die ander verdwyn almal, heeltemal of byna heeltemal langs die pad. Maar Jesus kom as die vervulling van die verbond met Abraham. Hy is die nakomeling van Abraham. En deur sy kruis maak hy die Abrahams verbond vir die heidene oop. Die doop lyf ons in die Abraham verbond. En op die nuwe aarde sal God die verbond met Abraham finaal vervul, volgens Openbaring 21 vers 3. Terwyl Dawid in die Ou Testament baie belangriker is as Abraham, word daar in die Nuwe Testament meer as 2 keer soveel na Abraham verwys as na Dawid. En dan is juis God se verbond met Abraham die genadeverbond. In die verbond met Noag gaan dit om die bewaring van die natuur. In die verbond by Sinai om die wyse waarop die volk in die verbond moet leef. In die verbond met Dawid gaan dit om die koms van die Messias. Maar in die verbond met Abraham gaan dit om die geloof en die regverdiging of aanneming deur die geloof. Daarvoor is Paulus ons hoofgetuie. As Paulus 'n voorbeeld noem van regverdiging uit genade en deur die geloof, die manier waarop Paulus ons redding verstaan, dan is Abraham die voorbeeld wat hy kies. Maar wat dan van voor die tyd? As die mens in verbondswese is, hoekom het mense nie van die begin af in 'n verbond met God geleef nie? Ons moet egter nie te vinnig tot hierdie gevolgtrekking kom nie. Dit is wel waar dat die woord verbond nie in die eerste hoofstukke van Genesis voorkom nie, maar die saak kom wel daarin voor. Genesis 2 vertel hoe God op 'n aarde wat er nog nooit gereën het nie, die mens skep en dadelik vir hom die allermooiste tuin maak. En as die mens nie onder die diere 'n maat kry nie, maak God vir hom iemand, net soos hy, sy gelyke. En dan kom kuier die Here met daar vir hulle. En intussen verwag hy van hulle om hom te gehoorsaam. En dis tog die wesentlike trekke van die verbond wat later in meer besonderhede in God se verbond met Abraham gestalte gaan kry. Onthou, ons praat van 'n verbond en nie net 'n verhouding of 'n ooreenkoms nie. Die mens is 'n verhoudingswese, maar daaroor praat sosioloë ook en baie sinvol ook. Maar die vraag is wat die aard en inhoud van die verhoudings is of behoort te wees waarin 'n mens leef. Hieroor sal die sosioloë en ander vakwetenskappe hulle nie uitspreek nie, maar dit is juis wat die Bybel ons leer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U 'n verbond geskep het om vir ons te leer hoe ons behoort te lewe saam met U en saam met mekaar. Help vir ons om daaraan gehoorsaam te wees. In Jesus se naam. Amen.